Teenoor my sondige natuur wat my lei om al meer te sondig en al verder van God af te leef, staan die Heilige Gees wat my wil help om al nader aan God te lewe. Die Heilige Gees maak my 'n nuwe mens en gee my 'n nuwe natuur, 'n goddelike natuur, sodat dit vir my 'n vreugde word om God se wil te doen. As ek verlossing in Jesus Christus kry, word ek 'n nuwe mens en kan ek nie meer leef soos iemand wat nog nie die verlossing in Christus ontvang het nie. Daarom sê Romeine 8 vers 13 tot 14 dat ek deur die Gees moet klaarmaak met hierdie ou lewe van my en nou my lewe deur die Heilige Gees laat lei. Die Heilige Gees maak nie net my lewe nuut nie, hy maak my ook deel van 'n nuwe familie. Deur die werk van die Heilige Gees word ek 'n kind van God en kan ek nou leef as kind van God. Daarom moet my lewe elke dag deur die Heilige Gees gelei word. Kinders van God word dan ook in hierdie wêreld erken as mense wat hul deur die Heilige Gees laat lei. Daarom sê Romeine 8 vers 14 dat almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, kinders van God is. Die werk van die Heilige Gees in my lewe wys dus vir almal dat God in my leef. Ons almal sukkel nog met ons sondige natuur. Die antwoord is nie verskonings vir ons sonde nie, maar om die Gees toe te laat om so in ons lewe te werk, dat Christus al meer in ons lewe gesien kan word. Bid jy nog verskonings vir sonde aan, of bid jy dat die Gees kragtig in jou lewe sal werk, sodat Christus al duideliker in jou lewe gesien kan word?